Goeiedag, liewe luisteraars, laat ek u groet, soos Paulus vir Timotheus gegroet het in sy eerste brief aan hom. Genade, barmhartigheid, vrede van God onze Vader en Christus Jesus, onze Here. Amen. Ek glo en vertrou dat het met u goed gaan, prys die Here daarvoor. Wat 'n besondere voorreg is dit nie om weer saam met u te verkeer met 'n boodskap vanuit God se troonkamer nie. Nou die tema van vandag se woord is Jesus, die lig vir die wêreld. Ja, dit is Jesus, die lig vir die wêreld. Nou die skrifgedeeltes kom uit Johannes 8, vers 12, en dan 1 Johannes 1, verse 5 tot 7. Ek gebruik die 1933-1953 vertaling van die Bybel, as ook ander vertalings vir die aanhaling van verskeie teksverse. Vandag kyk ons 'n bietjie na die geestelike lig en die duisternis van hierdie wêreld waarin ons lewe. Nou om te begin, dink ek dat meeste van ons nie gemaklik is nie of nie hou van enige vorm van duisternis of meer gewoon gestel die donkerte nie. Die afgelope paar weke met die beerdkrag wat ons so tuister, is dit effe onheilspellend as jy buitentoe kyk en sien dat die hele omgewing om jou in totale duisternis gehul is. Jy tot die straatligte is af. Het is net donker. As jy in die donkerte moet beweeg in jou huis, moet jy so voel beweeg van die een vertrek na 'n ander. En die kans dat jy jou voet gaan stamp en iets en struikel of in iets gaan vasloop is 'n groot moontlikheid. Tot die kinders is bang en ongemaklik in die donkerte. Vernaam die ou kleintjies, hulle wil hê dat ons as volwassenes en ouers by hulle moet wees, want dit gee hulle die gevoel van versekering van veiligheid onder die omstandighede. Liewe luisteraar, in hierdie donker en stikkend wêreld, waar die duisternis oorweldigend kan raak, soek ons as gelowiges ook hier die lig van God self, want dan voel ons gemaklik, versekerd en veilig, want Jesus is daar. Hy is by ons en hy is met ons. Hy is ons veilige vesting by wie ons kan skuil. Hy is altyd daar. Sy lig wat alle duisternis oorskadu, skyn vir elkeen in hierdie ganse wye wêreld. U en ek moet onsself beywer om in sy lig te bly en te wandel. Amen. In die fisiese wêreld het ons die lig nodig. Ons het dit nodig om te oorleef. Ons het sonlig nodig. Die son verskaf immers al die energie wat lewe op aarde in stand hou. Sonder lig kan plante nie groei nie, en sonder lig sou hierdie wêreld van ons nie juis kon bestaan nie. U sien, op dieselfde manier het u en ek 'n behoefte aan die geestelike lig. Sonder hierdie geestelike lig sal ons verlore wees. Ons het ook die behoefte daaraan dat God se lig in ons harte skyn. Sy lig wys vir ons die weg. Sy lig wys vir ons die lewe en die waarheid aan. Ons het sy lig nodig om van die duisternis in ons ontslae te raak. In Psalm 27 vers 1, in die boodskap, stel die skrif dit mooi, dit lees: Die Here help my deur my donkerste krisis. Sy hulp is soos 'n lig wat 'n mens in 'n pikdonker kamer aanskakel. Hy red my. Omdat hy my help, is daar niks waarvoor ek bang is nie. Die Here beskerm my. Waarvoor sal ek dan bang wees? Pragtig die woord. Het sê die Here help my deur my donkerste krisis. Sy hulp is soos 'n lig wat 'n mens in 'n pikdonker kamer aanskakel. Staan sy lig daarom nie uit nie. So kom ons ook by Psalm 119, vers 105, ook uit die boodskap uit. U woord wys my presies hoe ek moet leef. Soos 'n helder lig skyn dit op die donker pad waarop ek stap. Halleluja, prys die Here. Hy spreek dit ons deur sy woord. En dit is een van die maniere hoe God homself aan ons openbaar. Kan ons verkeerd gaan? Nee, ons kan nie. Sy woord is getrou en waaragtig. Nou, Jesus is die lig vir die wêreld. En sien, ons skrifgedeelte hierso, Johannes 8 vers 12,
gaan ek lees hierso en dit kom uit die 1953 vertaling. Ek is die lig van die wêreld. Wie my volg sal sekerlik nie in die duisternis wandel nie, maar sal die lig van die lewe hê. Ek is die lig van die wêreld. Wie my volg sal sekerlik nie in die duisternis wandel nie, maar sal die lig van die lewe hê. Nou hierdie woorde van Jesus vorm deel van sy vele ek is verklarings wat hy gespreek het, wat ons lees in die evangelie volgens Johannes. Ja, verskeie kere het hy hierdie ek is verklarings gemaak. Ja, ek is die ware wynstok en my Vader is die landbouer. Ja, ek is die brood van die lewe. Dis die woorde, hierdie ek is woorde van Jesus. Nou dit bring my terug na die skepping, reg aan die begin. En daar in Genesis 1 verse 3 en 4 lees ons, en God het gesê, laat daar lig wees, en daar was lig. En toe sien God dat die lig goed was, en God het skeiding gemaak tussen die lig en die duisternis. Boonbehalwe die fisiese lig, kom Jesus in Johannes 8 vers 12 en hy sê, ek is die lig vir die wêreld. Liewe luisteraar, hy was dit reeds nog voor die skepping. Sy lig vir ons wat sou volg tydens die skepping van die mens, was reeds daar. Die heilige drie-eenheid, Vader, Seun en Heilige Gees was reeds daar. Jy sien, God is kosmies transcendent. En wat ek daarby bedoel is, hy is in sy eie tydsfeer. Hy was reeds van voor die skepping af. En hy sal tot in alle ewigheid wees. En God is die Alfa en die Omega, hy is die begin en die einde. Die eerste en die laaste wat sal wees tot in alle ewigheid. En dat God 'n perfekte tyd het vir sy plan vir ons as mens is inderdaad so. Daar moes eers tyd verloop, en toe die tyd reg was, het hy sy eniggebore seun Christus Jesus gestuur, na hierdie sondige wêreld, waar die mens God se skeppingsskade aangedoen het vanweë die sondeval van Adam. Daar moes dus versoening kom tussen God en die mens. Hy het Jesus gestuur as die Messias, hy het hom gestuur as die seun van die mens, om 'n ewige lig te wees vir die verlorenes, vir die hulpeloses, en dis vir elke volk, nasie en taal, dis vir die hele wêreld. Halleluja, prys die Here. Jesus het nie gekom om te oordeel nie, nee, hy het gekom om die wêreld te red. En ons lees dit immers ook in Johannes 12, vers 47. Sien, Jesus sy lig het die pad aangewys vir die ongeredde en verlore mens, wat in die duisternis vasgekeer was. En van hulle wat vandag nog steeds is. Ons lewe in 'n wêreld wat deur Satan en sy bose magte verduister word. Ons besef dit nie altyd nie. Ons worstelstryd is nie teen bloed en vlees nie, maar dis teen die owerhede, die heersers van die duisternis van hierdie eeu en die bose geeste in die lig. Paulus het dit ook vir ons in Efesiërs 6 gesê. Die Satan is uitgeslape. Hy weet en ken God se weë. Juist daarom weet hy wat ons swakpunte is, en hy val ons daaraan, deur sy leuns en sy misleiding. Hy wil ten alle koste ons verhoed, om nader te beweeg na God se lig. Ons teksvers stel dit duidelik dat, as ons vir Jesus volg, sal ons sekerlik nie in die duisternis wandel nie. Nee, ons sal die lig van die lewe hê. Halleluja, dankie Jesus, dankie vir hierdie lig. Hierdie is eintlik 'n baie soberende gedagte, want dit beteken ook dat, as ons in die duisternis leef, dan is ons nie opregte navolgers van Jesus nie. U en ek, liewe luisteraar, is mens. Ons het swakhede. Soms raak ons afvallig, en raak ons soos 'n verlore skaap wat afdwaal van die trop. Ons beweeg terug na die duisternis, die plek wat lei tot sonde en verval, en eventueel die dood, die ewige dood. En as gelowiges besef en weet ons dat ons afgedwaal het en onsself op die verkeerde plek bevind. Die enigste manier om daar uit te kom is om te bely dat Jesus Christus die Seun van God is en Verlosser van die wêreld is. Dan moet ons kruis opneem
en die lig van God begin volg, want die lig lei tot die lewe. En wanneer u en ek dit doen, sê die skrif vir ons, in Kolossense 1 vers 13 en 14, sê die skrif vir ons, hy wat ons verlos het uit die mag van die duisternis, en oorgebring het in die koninkryk van die seun van sy liefde, in wie ons die verlossing het, deur sy bloed, naamlik die vergifnis van sondes. Jy sien, Jesus is die woord wat mens geword het, en onder ons kom woon het. Hy is die lig vir hierdie wêreld. Nou, Psalm 119 vers 105 het ek vroeër quoteer, en ek lees dit nou uit die Afrikaans 53 vertaling, waar dan lei, u woord is 'n lamp vir my voet, en 'n lig vir my pad. Die woord is 'n lamp vir my voet, en 'n lig vir my pad. Nou, God is lig, en hom is daar geen duisternis nie. Ek lees nou uit 1 Johannes 1, verse 5 tot 7, uit die 53 vertaling van die Bybel. 1 Johannes 1, verse 5 tot 7. En dit lei as volg. Vers 5, en dit is die verkondiging wat ons van hom gehoor het, en aan julle verkondig. God is lig, en geen duisternis is in hom nie. Vers 6, as ons sê dat ons met hom gemeenskap het, en in die duisternis wandel, dan lieg ons, en doen nie die waarheid nie. Vers 7, maar as ons in die lig wandel, soos hy in die lig is, dan het ons gemeenskap met mekaar, en die bloed van Jesus Christus sy seun, reinig ons van alle sonde. Nou, jy sien in vers 5 kom Johannes en hy sê, God is lig. Jy sien, dit is deel van God se aard, dit is deel van sy wese, net soos hy gees en liefde is. Lig verwys na God se morele karakter, daar is geen duisternis in hom nie. In God is daar dus geen sonde nie. God het ook nie by die skepping sonde geskep nie. Nee, dit het hy nie gedoen nie. Dit het gekom deur die ongehoorsaamheid van die mens, wat geluister het na die versoeker, naamlik die slang. God is heilig. Hy is onaangetast deur enige boosheid of sonde. En omdat God lig is, moet diegene wat met hom gemeenskap wil hou, ook rein wees. Ons kan nie God wil dien en volg terwyl ons met die ander voet in die duisternis staan nie. Ons kan nie met die een voet in die koninkryk staan en met die ander voet in die duisternis nie. Ja, dit is God alleen of niks. Sien Matteus 6 vers 24 sê Jesus ook vir ons tydens sy bergrede. Niemand kan twee here dien nie, want of hy sal die een haat en die ander lief hê, of hy sal die een aanhang en die ander verag. Julle kan nie God en Mammon dien nie. Ons kan nie twee gode dien nie. Dit is of die een of die ander een. Om in die duisternis te wandel, beteken om 'n sondige lewe te lei wat teen God se morele karakter indrys. Ons leef verleen as ons gemeenskap met God wil hou, maar nie moreel onbesproke lewe of in waarheid wandel nie. God is geregtigheid. Hy is die waarheid. Hy kan nie teen sy heilige aard optree, deur sy gesig weg te draai of sy oë te sluit vir sonde nie. Daarom, liewe luisteraar, as u en ek in die lig wandel soos God in die lig is, dan kan ons gemeenskap met mekaar hê, want deur die bloed van Jesus is ons gereinig van alle sonde. Amen. Amen. Sien 1 Johannes 1 vers 9 bevestig dit ook. Die skrif sê vir ons, as ons sondes bely, God is getrou en regverdig, om ons sondes te vergewe en ons van alle ongeregtigheid te reinig. Nou, om te bely beteken om met God saam te stem, om te erken dat ons sondaars is wat sy genade nodig het. As 'n sondaar sy of haar sondes aan God bely, sal hy hom of haar van alle ongeregtigheid reinig. Vergifnis en reiniging is gewaarborg, want God kom altyd sy beloftes na. En daardie beloftes is geldig, omdat hy 'n regverdige God is. God kan tegelyk getrou bly, sy volmaakte karakter
en ons vergewe dankse Jesus sy seun, sy offer wat volmaak is en vryspreek. Daarom, liewe luisteraar, God is lig, in hom is alles wat sonde nie is nie. In hom is daar net liefde, hy het elke mens lief, selfs die ateïs, die sondaar, die een wie 'n verharde hart het teenoor die geloof. God is die suiwer bron van lig, vir elkeen is daar dus verlossing, redding en saligmaking. Ons as mens moet net die wilsbesluit neem om hom te volg. Ja, ons moet 'n wil hê om na die lig toe te beweeg. Daar waar sy liefde soos 'n helder lig skyn, kan die sonde nie langer bestaan nie. Halleluja, prys God daarvoor. Prys God. Nou, liewe luisteraars, laat ons dan ook ligdraers wees vir ander. Jy sien, u en ek as wedergebore en bekeerde Christene is geroepe om in diens van God se koninkryk te staan. Omdat ons in sy lig wandel en leef, verwag die Here dan ook van ons, dat ons sal optree as sy ligdraers vir die donker wêreld daar buite. Ons is geroep om vanuit die woord te leef. Dit vereis van ons om standpunt in te neem. Ek het vroeër Matteus 6 vers 24 aangehaal. Ons kan nie Jesus en die wêreld tegelyk volg nie. Dis of die een of die ander. Ons moet ware disippelskap neem en uitleef. Ons is Jesus se gesandte. Ons is sy ambassadeurs vir 'n stikkende wêreld daar buite. Daar's gebrokenes, verlorenes en hulpeloses na wie ons moet uitreik in nederigheid en in liefde, om hulle te lei na die lig van Jesus. Ons ja moet ons ja wees, en ons nee moet ons nee wees. Dit waarop die wêreld ja sê. Met ander woorde, dit waarvoor die wêreld sê, ja, keer hierdie sondigheid goed, daarop moet ons nee sê, en omgekeerd. As ligdraers moet ons geen kompromie met die wêreldse beginsels sluit nie. Sou ons dit doen, dan beteken dit dat ons nog die soek na die vreugde in die wêreldse geluk in ons het. Ons soek nog steeds die vrede van die wêreld, of ten minste die vreugde van die wêreldse geluk, en dit moet nie in ons wees nie. Kompromie met hierdie wêreld sal nooit na ware blydskap lei nie. Laat ons dan waak en bid, dat die Heilige Gees ons sal lei en die regte pad aan ons sal openbaar, en ook die krag sal gee om gehoorsaam te wees aan die Here. Jesus het self ook tydens sy bergrede vir ons gesê, in Matteus 5 vers 14, Julle is die lig van die wêreld. 'n Stad wat bo op 'n berg lê, kan nie weggesteek word nie. En verder het hy ook gesê in vers 16, Laat julle lig so skyn voor die mense, dat hulle julle goeie werke kan sien, en julle Vader wat in die hemele is, verheerlik. Halleluja. Die ware woorde hierdie van die Here, prys die Here van die leerskare. Laat julle lig so skyn voor die mense, dat hulle julle goeie werke kan sien, en julle Vader wat in die hemele is, verheerlik. Liewe luisteraar, ek sluit af, die Here Jesus Christus is die lig vir hierdie wêreld. In hom is daar geen duisternis nie. Hy is die woord wat mens geword het. Hy het gekom as verlosser, redder en saligmaker. Hy het gekom nie om te oordeel nie, maar om te kom red. Hy is die enigste weg na die Vader en na die ewige lewe. Hy is die lig wat uitstaan vir u en vir my, ook vir elkeen wat vasgevang is in 'n stikkende sondige wêreld. Hy is die Here wat die duisternis vir ewig oorwin het, sodat u en ek in alle heerlikheid saam met hom kan woon in saligheid. Dankie Jesus, dat u vir ons 'n lamp is vir ons voet, en die lig is vir ons om in te wandel. U lig lei ons tot die lewe. Amen.